Afriforum is in sy noppies met vandag se hofuitspraak. Die reg tot toegang tot water is 'n basiese grondwetlike reg en ons is baie dankbaar dat die hof dit vandag so ingesien het. Die Vhembe-distriksmunisipaliteit is nou verantwoordelik om alle waterinfrastruktuur in die dorp te herstel en om water te gee vir die mense van Louis Trichardt. Die munisipaliteit moet spesifiek die boorgatinfrastruktuur opgradeer en beveilig. Afriforum het 'n boorgat op sy eie onkoste herstel sodat gemeenskapslede gratis toegang tot water het. It's regarded as a mini oasis in our town in times of crisis. People of all descriptions and anybody can bring a bucket here with a big water tank to fill up at our borehole. You can arrive here with a couple of bottles. It's free, no charge for our water. Die gemeenskap sê die munisipaliteit kan 'n paar lesse by Afriforum leer. So after we heard that Afriforum has been initiating the program of boreholes, so we feel that that is to be the best way to resolve the issues of water. Ons besigheid, soos ook talle ander besighede, ons huiseienaars almal moes al miljoene rande se kostes en kapitaal uitlê aan infrastruktuur om deel te wees van hierdie samelewing. Afriforum sê as daar nie binne 30 dae aan die hofbevel gehoor gegee word nie, sal hulle die hof weer nader oor die minagting daarvan. Gerard Pretoria, 1 nuus Pretoria.